En dit bring my by stap nummer 3 wat ek moet neem is, ek moet bekeer weg van my ou lewe. So persoon moet bekeer. Bekering is belangrik. Dis wat Petrus sê in Handelinge 2 vers 38, toe die mense vir hom vra na sy preek, maar wat moet ons nou doen broers? Toe antwoord hy, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Nou, ek wil dalk net ietsie kwalifiseer. Ek weet ons baie mense wat vanoggend hier sit wat verskil met my en dis ok, jy kan met my verskil, maar ek wil hê jy moet weet wat glo ek as predikant en dis die pad waarop ek jou gaan lei. Jy ontvang die Heilige Gees met wedergeboorte, nie op 'n later geleentheid nie. Dis presies wat Leon probeer beskryf het, wat daar gebeur het, hy het hom in 'n kamertjie toegevat, en vir hom gesê, ok, nou gaan ons jou in tale laat praat, want tot jy nie in tale praat nie, het jy nie die Heilige Gees nie, en wat eintlik maar sê, jy moet nog die Heilige Gees ontvang. So, baie kerke tref onderskeid om te sê, jy ontvang die Heilige Gees eers later, maar dis nie wat die Bybel leer nie, Petrus maak het duidelik hier so, en sê, wanneer jy bekeer, en jy maak hy oorgawe, en jy gryp God aan, dan gevind wedergeboorte plaas en jy ontvang die volheid van die Heilige Gees wat jou lewe nuut maak. Anders dan jy kan jouself tog nie nuut maak nie. So, stap nummer 1, besef en verstaan. Stap nummer 2, berou en jammer sê. Stap nummer 3 is bekeer. Nou, kom ons praat 'n bietjie oor bekering, want ek dink daar's 'n miskonsepsie rondom bekering. Bekering, die Griekse woord metanoia, jy kan dit neerskryf, skryf dit op jou raamwerk want dan het jy 'n mooi woord om te gebruik eendag as jy wil. Metanoia, wil jy net sê metanoia nie? Nou kan jy Grieks praat. Hoe voel jy daaroor? Want mense sê maar hoorie, ek kan nie dit doen nie want dit is vir my Grieks. Want nou het jy iets van Grieks en nou kan jy nie meer daai verskoning gebruik nie. Metanoia bekering, volgens die Griekse leksikon is to change one's way of life. Sien julle, dis nie net iets wat in my kop of iets wat in my hart gebeur nie. Dit speel uit in my lewe. To change one's way of life as a result of a complete change of thought and attitude with regards to sin and righteousness. So, bekering, wanneer jy ook al die woord bekering in die Nuwe Testament lees, spesifiek, ook in die Ou Testament, maar spesifiek in die Nuwe Testament, wanneer daar staan bekeer, bekering, omdat jy weet, is die Griekse woord metanoia wat gebruik, wat beteken jou lewe verander. Jy was op pad in een rigting, en nou het jy omgedraai, en jy loop nou in 'n ander rigting. Dis wat dit beteken. So, bekering is dus om aktief weg te draai van my ou lewe af. Sê vir die ou langsam, bekering is om aktief weg te draai. Ok, so dis hoekom Jesus sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas. As ek sê ek het tot bekering gekom, maar my lewe is nog steeds so vol sonde soos wat voor die tyd, dan het ek nooit werklik tot bekering gekom nie. Want dis wat bekering betref. Bekering beteken something change. Ek het nou verander. Dis nie 'n nuwejaars voorneme wat ek neergeskryf het nie. Bekering is 'n werklike verandering van leefstyl. En so die dinge wat ek gedoen het, nê, dit doen ek nie meer nie. Die lewe wat ek geleef het, dit wel leef ek nie meer nie en die dinge wat ek gesoek het, wel dit soek ek nie meer nie. My lewe het verander en ek kan vir julle sê, wie van julle het so getuienis van 'n werklike bekering van jy het een oomblik nog vir die wêreld gelewe en jy het weggedraai daarvan en jy dien nou die Here. Ek wil net gou sien wie so 'n spesifieke getuienis steek op die hande. Ons moet werk aan 'n paar mense hierso. Want as dit nie gebeur het nie, dan het jy nie werklik tot bekering gekom nie. As jy nog lewe in die ou lewe, as jy nog lewe vir sonde. En dis 'n uitdaging. As jy hier sit en jou lewe is nog duidelik vol sonde en jy lewe nog die ou lewe, dan het jy nog nie oorgawe gemaak nie. En dan is jy verlore. Dan is jy vanoggend soos jy hier sit, is jy heeltemal verlore en wanneer jy by die Here kom, gaan jou naam nie in die boek van die lewe staan nie. Jy gaan nie die ewige lewe kry nie. Maar ek wil net iets hierby sê. Bekering is meer net as om weg te draai van my ou lewe af. Want ek kan nie hier nie in ons eie krag doen nie. Bekering is ook 'n aangrype van die Here Jesus. Dis om hom aan te gryp. Dis soos wanneer ek weet die hele reeks vir gebruik ek die woord verdrink, maar wanneer iemand verdrink en hy gryp 'n hand, is dit wat is die ou wat met die perd in die see gery het? Wolmeranse of wat? Daar kom die naam nou by. Julle kan nou sê, as almal saam praat, kan ek nie hoor nie. Maar julle weet van daai ou. Hy het met sy perd in die see gery en hy 3 of 4 keer ingery en toe wat het gebeur? Toe daar te veel mense op sy perd geklim en hy en die perd en almal het verdrink. Ok, nou, dis wat desperate mense doen. Hulle gryp, en dis wat ek en jy moet doen om seker te maak, ek en jy is gered. Ons gryp die Here Jesus aan. Maar wanneer ek die Here Jesus aangryp, dan kan ek nie meer, ek kan nie die Here Jesus vashou en sonde vashou nie. Dis te ver uit. So of ek hou nog in my ou lewe en my sonde vas en ek is besig om saam met die perd en al die ander manne te verdrink, of ek gryp die Here Jesus aan en ek is werklik gered, maar ek is klaar met daai lewe. En dis die vraag wat ek en jy, voordat ons met iemand na buite gaan praat, moet ek myself daai vraag vra. Gryp ek nog sonde aan of gryp ek die Here Jesus aan? Want baie keer leef ons net met 'n nuwejaars voorneme. Ons lewe met 'n nuwejaars voorneme. Ek gaan die Here dien.
dis nie genoeg nie. As my lewe nie getuig dat daar verandering is nie, is ek verlore. Ek moet die Here Jesus aangryp.